Goeiemôre gemeente. Ons is nou by die afsluiting van week van gebed, Sondag. Gewoonlik by hierdie geleentheid sou ons vandag afgesluit het as gemeente met nagmaal. Maar omdat dit nou beperk word, dat ons dit nie kan doen nie, hopelik bij je volgende geleentheid zal ons nagmaal kan bedienen samen met die gemeente. Kom ik begin voor u vanmorgen te lees. Ons sluit af met die week van gebed en dat handel oor Lukas hoofstuk 11. Ik ga net die een vers lees en dan die twee gedeeltes. Lukas 11 vers 1 en 2. Jezus was ergens op een plek bezig om te bid. Toe hij klaar was, sê een van sy disciples vir hom, Here, leer ons bid soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, Vader, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Nou, in die 2020 Bybelvertaling, die nieuwe Bybel van verlede jaar, staan daar hierdie woorde. Hy sê vir hulle, of hy het vir hulle gesê, wanneer julle bid, moet julle sê, Vader, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Dit staan nou in die 2020 Bybelvertaling. So ek lees die twee vertaling saam met mekaar. Ek weet baie van julle het nou nie die 2020 vertaling nie, maar julle het mos nou die 1983 vertaling. En daar is van ons ander mense wat nog die ou vertaling het. U kan dit ook daar opvolg. Ek herhaal net weer die vers. Vader, sê die 1983 vertaling, Vader, laat die naam geheilig word, en dan laat die koninkryk kom. Dit is min of meer dieselfde woorde wat staan in die 2020 vertaling. Vader, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom. Nou, een bekende theoloog het hier die beelde vir God wat Jesus gebruik in sy onderrig aan sy disciples in Lukas 11. Hy wys op die metafoor van God as vriend in die gelykenis wat Jesus vertel, open enkele perspektiewe op Godse vriendskap as ook die interaksie tussen God as vriend en die vriende wat in die gelykenis betrek word. Baie van ons het opgegroei met die lied. U ken het mos in ons Sions gesangboek. Watter vriend het ons in Jesus? Hy wat in ons plek wil staan. Ons kan weer oor hierdie beeld nadink. Liewe vriende, vanochtend wil ek dan met u dan nou gesels oor hierdie gedagte van die onse Vader. Laat u koninkryk kom. Vriende, ek wil u daaraan herinner oor die aanspreekvorm van God as Vader. Herinneringe aan God van die Exodus opgeroep. Hy is die bevrydende God. Hy is die bevrydende God, dierbares, van Exodus, word hy vir ons vertel. God, wie se koninkryk die komende is, en vriende, ons leer ook daar dat God, wat die brood vir die honger is, gebring het in die Exodus,
en maar ook hier in Lucas vergifnis aan sondaars betoon en redding uit die mag van die duisternis. Die Ons Vader gebed is daarom nie maar 'n samenvoeging van 'n string los versoeke of eise aan God nie. Nee, die Onse Vader gebed is 'n gebed vir mense wat gekies het om Jesus op die koninkryksreis te volg. Toe Jesus vir sy disippels in Lukas 11 oor gebed geleer het, was hy doelgerig op weg na Jerusalem om daar in die naam van God te handel. In Jerusalem, dierbares, sou Jesus die Exodus vervul het, waarin die lang verwagte koninkryk van God 'n verskriklike of 'n werklikheid sou gewees het. Jesus het deur die gebedsonderrig brood vir die reis voorsien. Die sakrament van die nagmaal waaraan brood gebreek word, sou na Jesus se dood die teken wees van sy teenwoordigheid in die kerk, as ook die teken van die onderlinge band tussen Jesus se volgelinge. Jesus het reeds met sy gebedsonderrig en sy reis na Jerusalem vergifnis aangebied vir sy disippels en almal wat na hom kom luister het. Hy sou die volle vergifnis van sonde verseker deur sy dood aan die kruis. Geliefdes, hierdie oorlog, hierdie, een mens kan sê die metafoor gebruik, dit was 'n oorlog, was 'n stryd gewees. Hierdie oorlog verwys baie geleerdes en skrywers na hierdie beeld, hierdie metafoor van die stryd en oorlog. Hier is daar die beeld weer eens ter sprake word dit hierdeur geskryf. Jesus met sy reis na Jerusalem was uit 'n oorlog. U weet ons met Jesus se intog in Jerusalem in, en ons weet wat daar gebeur het in Jerusalem toe Jesus op 'n donkie gery het en die skare saam is, en maar toe Jesus daar kom op die Pasdag, toe bevind hy die mense is besig om in die tempel te dobbel, hulle is besig in die markte, en daar was oorlog gewees, dierbares. Dit is 'n oorlog wat finaal beslis sou word op Golgotha. Die Ons Vader gebed wat gegroei het uit Jesus se eie gestuurde bediening op aarde, is ideaal geskik vir Jesus se volgelinge oor die ganse geskiedenis. Liewe vriende, as ons nou kyk na die jaar van gebed, as ons so 'n terugflits op die Exodus identiteit van God as Vader en Seun, as middelaar, kan ons volgelinge van Jesus nou ons goeie posisie inneem aan die begin van die nuwe jaar. Ons word weer eens herinner aan wie God is en aan wat Jesus in God se naam kan doen. Ons word opgeroep vanoggend om Jesus se stryd teen die bose magte op te neem en God se komende koninkryk te omhels. Liewe vriende, ons word opgeroep ook in 'n tyd soos die COVID-pandemie waarin ons bevind. Ons word opgeroep in 'n tyd van oggend as jy nie lidmaat in die kerk nie. Ek is alleen. Ek praat eintlik feitelik met die banke, letterlik en figuurlik. Maar ons word opgeroep in 'n tyd soos hierdie
waarin ons nou onszelf bevind. Vriende, bose machte, ons word opgeroep om Jesus' strijd tegen die bose machte op te neem en Godse opkomende koninkryk te omhels. Daarom kan ons bid vir ons land, ons gemeenskappe, ons kan bid vir ons mense, ons kan bid vir alles wat ons bedreig, ons kan die geveg wat Jesus' aardse bediening gekenmerk het met doelgerigtheid voorsit in 2021. Ons kan bid vir die land en focus op wat God wil hê ons moet wees. Dink aan baie ander onderwerpe wat ons in die verlede ook al hier behandel het. Dink aan ons belydende skrifte, die Heidelbergse katechismus, die Dordtse leerreëls, die Bellaar-belydenis, die Nederlandse geloofsbelydenis. Vriende, al hierdie onderwerpe of belydenis skrifte het gemaak, liewe vriende, dat ons moet aanhou om te bid. Die Bellaar-belydenis praat van eenheid. Die Bellaar-belydenis roep ons op tot gerechtigheid. Die Bellaar-belydenis vra van ons dat ons versoenend teenoor mekaar moet optree of moet wees. En daarvoor moet ons bid. Hoe ernstig is ons nog met die eenheid? Hoe ernstig is ons met gerechtigheid? Hoe ernstig is ons met versoening? Maar hoe ernstig is ons met social justice? Ek weet dat Dr. Ellen Boesak het beijver om baie daarop social justice. Dat God sy koninkryk mag kom. Ek wil ook nou vanaand hier afsluit. Deur dalk ook aan te sluit wat Dr. Andrew Murray gesê het. Die Vader is koning, het hy gesê. Hy stel twee prikkelende en uitdagende vrae oor hierdie bede. Hy sê, is hierdie gebed nodig? En dis die vraag wat hy vra, dis die vraag wat hy aan ons stel. Is die onse Vader gebed nodig? Sal dit werkelijk die komst van die Koninkryk van God teweeg bring? Dis die twee vraag. Misschien is dit nie een slechte idee om toch hieroor te reflecteer nie. Ons antwoord op hierdie vraag sal bepaal, lieve vriende, lieve gemeente, of die geloofspraktijk van die week van gebed 2021 vir ons hoegenaamd waarde inhou. Ons antwoord sal bepaal of ons nog wil bid. Ek het verlede saterdag met iemand gesels toe ek hier onder by highway bande was. Toe sê die persoon, doe my nie, ons moet bid. Die vraag toe, waarvoor my sister? Doe my die pandemie. Is nie net die pandemie nie, daar is ander goedes waarvoor ons ook nog moet bid. Daar is verkrachtings, daar is moord, daar is diefstal, daar is nog korruptie, daar is racisme, daar is ongelijkheid, daar is klomp goedes waarvoor ons moet bid. Die pandemie is maar een van hulle. Ons families, ons kinders, ons huwelike, gesins geweld, ons moet bid. Dr. Marius skryf dat Jesus volgelinge toch seker glo dat God dit so bepaal het, dat die komst van Godse koninkryk afhang van die gebede van sy kinders. Hulle gebede is van groot kracht in die hemel, argumenteer hy
om die zieningen van die koninkrijk, die werking van die Heilige Geest, op die aarde te laten neerdal. Hij zei: mijn gebed kan helpen om die koninkrijk met kracht te laten komen waar alles nog koud en dood is. Is dat niet waar voor ons als kerk van Christus aan die begin van 2021 is nie? Dierbares, lieve vrienden, Jezus heers als koning in die hemel. Hij laat dan net zo in jouw hart heers, moedig mekaar aan. Dit zal ons kracht gee in die gebed. Lieve gemeente, Jezus kom en hij komt staan vanochtend voor ons. Heere, leer ons om te bid. Leer hoe ons om te bid. Leer ons waarvoor om te bid. Dank je, Heere, dat ons besef dat die kracht van gebed voor ons die bron van ons leven is. Die bron van ons geestelijke leven is. Die bron van die groei van die kerk van Jezus hier op aarde is. Daarom, Heere, ons sluit nou wel week van gebed, maar ons moet vir hierdie jaar en die jaren wat kom aanhouden. Bid. Paulus sê, bid sonder ophou. Dank je, Heere, vir hierdie geleentheid. Ons vra hierdie dinge nie omdat ons het verdien nie, maar om Jezus se naam. Amen.